Baie welkom. En ek is opgewonde saam met julle. Kom ons bid net saam, kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons ook 'n Bybelskool weer kan begin in Helleberg gemeente, Here, en dankie vir elkeen wat gekom en die moeite gedoen het. En dankie dat ons opgewonde kan wees oor die woord en mekaar kan aanspoor, mekaar kan help om die woord ook beter te leer ken, beter te leer ken en ook die woord te kan doen. Asseblief, Here, help ons ook vanaand en lei ons deur die Heilige Gees. Amen. So ek wil miskien net reg aan die begin net noem. Miskien kan ons later dit sê, maar dink dit oor die doel hoekom ek sal graag vir julle 'n bietjie, daar's 'n ouetjie wat redelik opgewonde is oor die Bybel. Jy sien, hy doen regtig moeite. So ek hoop dat binne die volgende paar weke, ons gaan 3 weke nou, ek sal net ietsie daaroor sê, jy net so klein bietjie kan opgewonde maak oor die Bybel, bietjie kan help om bietjie dieper in te grawe en dat ons die Bybel ook beter kan leef. Want baie mense, hulle lees nie meer die Bybel nie, hulle lees net ons wat die Bybel lees. So ons kan ook 'n invloed hê, so mag ons mekaar opgewonde maak, mag ons mekaar help. Miskien het ek sit bietjie 'n ander hoed vanaand op. Julle ken my nou as predikant van Helleberg gemeente, so ek probeer so bietjie. Ek is bevoorreg om ook, ek is 'n deeltydse dosent van die T95 af by Stellenbosch Ou Testament en ook navorser. So ek was bevoorreg om die afgelope jaar op verskillende plekke te kon doen, argeologiese opgrawings te kon doen, te kon help met die 2020 Bybelvertaling, die verskillende kongresse reg oor die wêreld te kon wees en optree ensovoorts. So ek sit so 'n bietjie 'n ander hoed op en ek probeer goed wat ek die afgelope jare geleer het, probeer ek 'n bietjie vir julle deurgee. Maar op die oomblik die Bybel is dik en ek onthou toe ek in Paroos in matriek was, toe was daar 'n seun wat ongelukkig in 'n ateïstiese huis groot geword het. En toe het ons Bybelkunde gehad so reg aan die begin en die juffrou vra en sê gee vir almal Bybels en sê blaai na die eerste boek in die Nuwe Testament Matteus toe. En hy vat die boek so en hy sê juffrou, waar in hierdie dik boek moet ek vir Matteus kry? So, as 'n mens oor die Bybel en oor God praat, dan praat 'n mens in nederigheid. En daarom, daar's 'n klomp goed wat ek nie weet nie, en ons gaan saam ontdek, saam help, en elke vraag, en ek wil julle aanmoedig, as julle vra het, ons kan mekaar hoor, of die ander persoon harder stem het, kan 'n bietjie harder praat, maar ons wil mekaar aanmoedig, so as jy 'n vraag het, jy kan my enige tyd stop, jou hand opsteek, na die tyd sal ek 'n tyd agterbly, ook as daar 'n ander vraag is, ons wil mekaar help, maar so saam leer ons die Bybel beter ken, en net belangrik is dat, ek glo, ek was bevoorreg om verder te konsideer in die Ou Testament en ander dinge, maar dieselfde Heilige Gees, wat vir my help, wat dalk 'n doktorsgraad in die Ou Testament het, dieselfde Heilige Gees help vir 'n graad 5 kind of wie ook al, om die Bybel te kan lees. So daarom, sommige van julle gaan dalk vanaand voel, ek weet nie so baie oor die Bybel nie, maar die Heilige Gees help ons, en mag ons mekaar inspireer ook in die volgende paar aande. Net wat ons beplan, so die 3 woensdae van hierdie kwartaal, is dan, ek gaan vanaand praat oor die wonder van die Bybel, en Robin sal dit ook opneem, en het sal vanmôre af ook, sal op Helleberg gemeente se YouTube kanaal ook wees, so julle kan ook daarna kyk, ons gaan dit nie stream nie, ons wil julle aanmoedig om wel te kom, want dit is lekker want dit is belangrik om te kan interaksie hê, so ek moedig julle aan, julle kan enige persoon nooi ook, dan volgende week bietjie gesels oor die ontstaan en vertaling van die Bybel, en dan ook die week daarna, hoe lees ons die Bybel, bietjie verskillende maniere hoe ons die Bybel lees, hoe kan ons verantwoordelik ook die Bybel lees, so dit sal hierdie kwartaal se 3 woensdae, met ons Pinkster ensovoorts, volgende kwartaal gaan ons 4 sessies hê, ook op 'n woensdag aand 6:30, bietjie oor die leefwêreld van die Ou Testament praat, en dan so 'n bietjie 'n volvlug deur die Ou Testament. Ek het agtergekom, mense sukkel so 'n bietjie mee met die Ou Testament, en wil graag 'n bietjie meer weet, so ek gaan net so help, bietjie 'n volvlug deur die Ou Testament, dan die volgende 3 aande, en dan, ek het 'n klomp goed in my kop, maar ons gaan ook mekaar lei, so as julle sê, ek wil bietjie meer weet oor 'n spesifieke onderwerp in die Bybel, of 'n Bybelboek, so, ek het my verbind, van my kollegas gesê, goed, ek sal die volgende paar jaar verbind ek my vir die Bybelskool, die 2de en 3de kwartaal, en dan kan ons kyk, as ons Bybelboeke moet deurgaan, of temas of dinge, so julle is welkom met voorstelle, dis wat ek beplan vir hierdie jaar, so, baie welkom, ja, en ek is regtig waar opgewonde saam met julle, en ek praat soms bietjie vinnig as ek opgewonde raak, so, sal Kobus het vir my sê, bietjie stadiger daar, net stadiger, weet sommige tyd,
en ek stap 'n bietjie baie rond, dan sê hulle vir my ek moet 'n bietjie stadiger staan ook so, maar mens is regte met die Bybel, mens kan net nooit genoeg leer van die Bybel, dit maak mens opgewonde. So baie welkom. So ek wil sommer reg aan die begin eers net vir julle iets vra. So julle het gedink julle gaan net sit hierso, maar ek gaan iets van die begin vir julle vra. So die vraag sommer in die groot groep, wat is jou gunsteling Bybelboek of vers? Wat is jou, dink 'n bietjie, wat is jou gunsteling, julle wat dalk hoor, inskakel by die YouTube kanaal ook, dink 'n bietjie, daar waar jy is, wat is jou gunsteling Bybelboek of vers? Ek het al 'n paar keer dit gevra, so ek het 'n idee min of meer hoe die stemming sal lyk. Okay, dalk die Psalms gunsteling Bybelboek, wie is die Psalms, steek gou aan op. So is 'n klompie, Spreuke, lyk my Psalms is nog voor, is dit lekker? En dan, die boek Johannes. Dan, miskien Openbaring. Openbaring, ek ben nie baie stemme gekry hierso nie. So, sê gou ander boeke wat vir julle gunsteling boek is. Hebreërs, Jakobus, Jesaja, Ester, daar is ons nog een, niemand Levitikus nie? Niemand nie? En dis ook, ons gaan ook daarby uitkom, so dat die Bybel, die hele Bybel is belangrik. Bybelverse is daar verskillende, en waarskynlik is Johannes 3 vers 16, seker die bekendste vers, en ja, dis 'n belangrike vers, ek sê altyd ook vir studente en vir kinders, as ek in die middel van die nag wakker maak, moet jy om ten minste Johannes 3 vers 16 kan opsê. So, ja, ons wil mekaar help om die Bybel te kan memoriseer, ook te onthou, en dit help ons. So, my eie lewe, Psalm 37 'n belangrike rol gespeel, laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. Psalm 16 is my pa se Psalm, sy as hulle hierso, so daar's 'n paar gunsteling Bybelverse. Bestek dit gaan op Johannes 3 vers 16, vir wie is dit 'n gunsteling vers? So 'n paar mense. Ek kan nou nie al die verse vra nie, maar dink 'n bietjie, en daai verse wat vir ons belangrik is, ons mag het deel, ons moet vir mekaar sê, en op 'n kaartjie sê, en WhatsApp en wakel, want die Bybel help ons, dit het groot waarde op verskillende plekke, so ons vir mekaar ook daarmee help. So as ons reg aan die begin gaan kyk, ek sê die Bybel belangrikste boek in die hele wêreld. Nou net so 'n bietjie statistieke, sommige hou van statistieke, en weer eens dis nogal moeilik, statistieke, dis wat ek nou, ek dink 2 weke gelede gelees het, dit kan weer verander, mense is nie altyd seker nie, so as ek goed noem, selfs datums is baie keer plus minus, en julle kan gaan soek by ChatGPT en waar ook al sommige tye, is datums ook, ek was daar in die Egiptiese museum in Kaïro, en hulle is redelik, die Egiptoloë, hulle doen baie moeite, en ek het daar in die museum, is daar 'n datum van 'n koning daar, of 'n farao, is datum mooi geskryf, toe doodgekrap aan 'n datum, jy sê toe weer doodgekrap aan 'n datum, in die museum, wat nog nie goed verander eers nie. So datums is soms 'n bietjie onseker, so daarom sal julle dalk, as julle ander goed het, julle is welkom om ook te sê, ek het iets anders te gelees, so ons help mekaar. Maar kyk daarso, 795 tale die volledige Bybel. Nog 1815 tale slegs die Nuwe Testament, dan nog 1511 tale dele van die Bybel. Julle is welkom as julle ook, ek gaan die slides, as julle dit wil afneem of so, dit sal nie my hinder nie. Dit wil sê 'n totaal van ongeveer, as ek my somme reg is, 4007 tale, waar daar dele ten minste of die volle Bybel. Nou ongelukkig is daar nog 'n bietjie werk vir Bybelvertalers, as ek reg het, die van julle, ek het nou nie al die tale kon mooi tel nie, maar hulle sê daar is omtrent so 7393 tale in die wêreld, so dis waarom daar ook nog steeds Bybelvertalingsprojekte is, en dis ons droom om net nog meer mense in hulle eie taal die Bybel te kan lees. So, maar belangrik is, as mens na die wêreldtale kyk, is die Bybel die boek wat geweldig baie vertaal is, en omtrent skat mense tussen 5 en 7 miljard kopieë, gedrukte kopieë van die Bybel of dele van die Bybel versprei, en so tussen 80 en 100 miljoen per jaar wat gedruk word nog. As mens net dink, nou die dag het ek die getalle gehoor wat YouVersion van mense wat inskakel, elke dag YouVersion op hulle selfone, dit is ook 'n magdom, so ons het net, hier is maar net sekere van die gedrukte wat ons bietjie meer gegewens het, maar so wonderlik, die Bybel, is die belangrikste boek in die hele wêreld, kan ons sê, en ons is bevoorreg om die Bybel in ons eie taal te kan hê,
En baie van ons het 'n paar Bybels, verskillende vertalings, en as julle dan ook YouVersion of ander het ons verskillende dinge betrokke. So belangrik is, die Bybel is 'n wonderlike boek wat vir miljoene, miljarde mense al deur die loop van die eeue geweldig beteken het en ook gehelp het om anders te leef. So Sondag gaan ek preek oor 1 Petrus, bietjie oor heiligheid anders, so die Bybel help ons om anders te leef. Nou as ons praat nou oor, ons sê God praat ook met ons. Nou baie keer sal mense vir my sê, maar dit sou dan wonderlik wees as ek soos Moses of as God met my diere kon praat. Nou, ek wil vir julle goeie nuus kom gee. Ons is nog meer bevoorreg as Moses of Abraham of van die profete. God het maar so af en toe met hulle gepraat op verskillende maniere. Vat nou vir Moses, byvoorbeeld Exodus 3 is daar veral 3 maniere wat daar gepraat word. God praat deur 'n brandende bos, deur sy skepping. God praat op die ou end ook deur 'n stem en deur 'n engel ensovoorts. So op verskillende maniere praat God. En as Exodus 3 is byvoorbeeld een voorbeeld wat God sommer op 3 verskillende maniere daar met Moses praat. Maar daarso God praat deur sy skepping. Ons is bevoorreg, ons bly in 'n pragtige omgewing. So sommige tye het mense in die verlede, kyk baie keer van die teoloë kan groot woorde gebruik, praat van die algemene openbaring. Openbaring hoe God hom bekend maak, so algemeen. En dan God praat ook dan deur engele. Daar's 'n hele paar voorbeelde. Ons het die Kersfees ook weer herinner mekaar aan die engelboodskap. God praat deur drome en visioene. Daar's 'n hele klomp gedeeltes wat drome en visioene ook aangeteken word. Die tweede gedeelte van Sagaria, die tweede gedeelte van Daniël ensovoorts. God praat deur mense soos profete en deur boodskappers. God praat deur wonders en tekens. En Jesus baie wonders doen, maar baie wonderverhale ook in die res van die Bybel. En dan sê die Bybel baie duidelik ook, Johannes 1 vers 18, dat God ook deur sy seun Jesus Christus met ons praat. En dan op sekere plekke is daar ook die Bybel wat sê God direk deur sy stem, hoe mense dit beleef het, so maar dat ook mense beleef, ook soos Paulus en ander, wat God ook direk met hulle praat deur sy stem. Maar as ons dit eindelik vir mekaar het weer herinner, God praat veral deur sy woord. En daarom praat mense ook, die geleerdes praat ook van die algemene openbaring, die algemene maar die besondere openbaring wat God praat deur sy woord. En dis daarom as ons die Bybel oopmaak, is nie sommer net nog 'n boek nie. En ek hoef julle ook elke keer as ons ook op die ou end, ek weet my kollega Danny Moller sal ook sy klaar gelees het, dit is die woord van die Here. Sy klaar dit gelees het ook en dat ons net vir mekaar weer herinner, dis die Here wat deur sy gees en deur sy woord met ons praat. En hy kan elke sekond van die dag met ons praat. En ons is baie meer bevoorreg as al die Bybelse karakters. So dit is 'n geweldige voorreg wat ons het. En ek weet nie of ons altyd die voorreg benut nie en besef waarmee ons besig is nie. So die vraag is dan, is daar miskien enige vrae, opmerkings sodat ek gesê het, iets wat julle wil byvoeg? Julle is welkom as julle iets wil bysê ook. Ek weet ook nie alles nie, of julle iets wil vra. Is dit duidelik, of as iets nie duidelik is nie, sê vir my. Soos tieners ook, ek het vir Olivia gesê, as ek te moeilik iets sê of wat ook al, dan, want sommige tye is daar groot woorde selfs in die Bybel ook, wat ons nie altyd verstaan nie. So die vraag is dan, wat is die kern van die Bybelse boodskap? Waaroor gaan die Bybel? Soos iemand wat glad nie die Bybel ken nie, vir jou nou gaan vra, waaroor gaan die Bybel? Wat gaan julle sê? Sê maar as iemand wat nou dalk Islam geloof of nog nie die Bybel gelees het nie, sê ek sien jy lees die Bybel. Waaroor gaan die Bybel? Wat sou julle sê? Enigeen. Daar's nie reg of verkeerd, ons gaan nie punte gee of ietsie so nie. Op met Christus is ook die kern, so die verwys na Christus, so Christus ook, waaroor gaan die Bybel nog? So wat God se liefde vir ons. So daar's 'n klomp goed wat so 'n mens kan so die belangrik is, die Bybel gaan op die ouend eerstens oor God. So soms het mense die indruk of kry die indruk dat mense die Bybel aanbid.
Ek weet die ouer mense, my ouma het ook geglo, jy sit nie iets anders te bo op die Bybel nie. Weet, ek is ook nog by mense is nie so, maar op die ou moment ons aanbid nie die Bybel. Hierdie is maar net 'n papier, kom ons sê 'n kopie van wat ons ook God se woorde is. En ek weet, toe ons begin het met die Bible YouVersion op die selfoon, as ek nou by die hospitaal kom, maar sê tannie, ek trust nie daai Bybel nie. Weet, gelukkig is ons is bevoorreg om die Bybel te kan hê in gedrukte vorm en op ander elektroniese vorms, maar so belangrik is dit, ons onthou is, ja, ons leer vir God ken deur sy woord, maar ons aanbid nie die Bybel nie. Ons aanbid vir God. So God maak homself, het ek gesê, bekend op verskillende maniere, sy skepping ensovoorts, maar God sal ook nie, belangrik is as ons ook iets evalueer wat nie teenoor sy woord is nie. Ek bedoel, ek het al mense vir my gesê, maar hulle het 'n visioen van God gesien, en dan is dit iets wat teenoor die woord van God is. Dan sê ek, joh, maar op die oomblik, God kom maak homself tog bekend deur ook sy woord veral en ook deur ander mense. En ek het selfs al 'n man gekry wat vir my gesê het, maar God het vir hom gesê, hy was getroud, hy moet daai vrou moet hy neem. Toe sê ek kan reguit sê die Bybel sê nee. Weet, dit is nie God se wil nie. En so 'n mens kan, belangrik is baie duidelik, en dan moet ons almekaar weer vir mekaar vra, en as ons dan ook na die Bybel kyk, en ons doen ons Bybelstudie, is baie keer 'n belangrike vraag wat ons kan vra, as ons 'n teksgedeelte lees en sê, wat sê hierdie gedeelte oor God? En dalk tweedens, wat sê die gedeelte oor die mens? En dalk 'n derde vraag, wat vra die Here nou van my moet ek doen? Maar belangrik is, ons moet altyd weet, God praat met ons en dit gaan oor hom. En ek sê daarso, ek sal later 'n bietjie meer as ons praat oor die verstaan van die Bybel, wat die Bybel is. Ek sê die Bybel is 'n geloofsboek, nie 'n geskiedenis of wetenskap handboek nie. Ja, die Bybel gee vir ons redelik inligting oor die geskiedenis van dat Israel. Ek sal later 'n bietjie voorbeelde noem van buitebybelse geskrifte wat vir ons dalk meer inligting gee oor karakters wat nie in die Bybel voorkom nie. Die Bybel is ook nie 'n wetenskap handboekie, daarom is Genesis 1 en 2 is 'n getuienis oor God as skepper, is nie 'n wetenskap handboek hoe alles presies geskep is nie. Maar tog gee die Bybel vir ons insig, ja, oor mens en skepping ensovoorts, maar dit gaan eerstens oor God. En ek het so, ek dink 'n paar maande gelede het ek so 'n klomp boeke hier gehad van Karl Barth, die van julle wat dalk in die gemeente was onthou het, en hy het 'n klomp goed geskryf oor die Bybel ensovoorts, en 'n student wat vir hom gevra het, professor Barth, is 'n soos 'n teoloog wat deur baie as een van die grootste teoloë beskryf is in die afgelope eeue, so hy het gesê, die kern van die Bybel is, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. So daar's ook 'n liedjie, Jesus min my salig lot, dit leer my die woord van God. So dis so op die ou end weer wat julle gesê het, wat is die kern van die Bybel? En hierdie teoloog het ons almekaar, ja, daar's 'n klomp goed wat ons leer, dis interessante goed en dinge. En ons sal 'n bietjie meer daaroor sê. In Johannes 3 vers 16 wat ons dan ook sê, want so lief het God die wêreld gehad, die hele wêreld, die hele skepping, kosmos gehad, hy sy unieke seun gegee het, die 2020 vertaling, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nog steeds bly dit, en ek is bereid om te sterf ook vir daai kern evangelie. Daar's ander dinge wat miskien in die Bybel onseker is, maar die kern van die boodskap kan ons mekaar mee help, mekaar herinner en weer terugkom daaraan. Soos julle gesê, daai kern liefde. En elke keer op verskillende hoeke kom dit na vore. Ons gaan 'n bietjie later meer oor die verskillende dele, so elke Bybelboek het miskien effens 'n fokus wat in die lig iets van God bietjie uitlig. So Sondag gaan ek bietjie meer oor God se heiligheid of waar ek op praat, maar dit lig hy bietjie sekere dinge uit. Maar op die ou en die kern bly wie God is. So as ons mekaar dan verder help, ek sê daar die Bybel is 'n biblioteek van 66 boeke. Nou baie van die ouer mense as hulle ouer tuis toe gaan, dan maak hulle al 'n boeke minder. Maar hierso het jy 66 boeke, 'n hele biblioteek wat net, en jy kan dit op enige plek in 'n boekvorm hê of op YouVersion of waar ook al. So net so 'n bietjie om julle opgewonde te maak daaroor, die van julle wat
lief is vir taal sal weet, die Bybel is nie sommer net so geskryf nie. Dis eintlik 'n literêre wonderwerk in tye toe baie mense nie kon skryf of kon lees nie. So onthou net, selfs 'n bekende profeet soos Jeremia, wat klomp hoofstukke, maar hy het 'n skrywer baardig gehad. So ons moet mekaar onthou dat ja, dit is neergeskryf en daarom is daar ook baie keer tydsverloop gewees tussen wat dinge gebeur het en later neergeskryf is. Ek sal volgende week so 'n bietjie meer ook die rol van mondelinge oorlewering ook doen. So belangrik is ook in die ou Midde-Oosterse kultuur en die Afrika kultuur, mondelinge oorlewering is geweldig belangrik. So ons, in ons westerse kultuur, as iets neergeskryf is, dan sê ons dit is nou wetenskaplik, dit maak sin ensovoorts. Maar in die kultuur van die ou nabye Ooste was ook dit wat mondelings oorgedra is. Byvoorbeeld hierso in Suid-Afrika en hulle is ook in dink ek deel van Mosambiek en ook in ek dink is Lemba stam. Hulle sê hulle is die swart Jode van Afrika. En hulle sê dit al lankal. En ek het eendag 'n program gesien waar byvoorbeeld mense wetenskaplik probeer, dink is die Britte wat probeer het en kyk na geneties, is daar bande met die Midde-Ooste. Toe het hulle 'n klomp genetiese toetse en so gedoen, en toe het hulle op die ouend bevind, ja, daar is 'n band met die Midde-Ooste en met Israel ensovoorts. So, want hierdie stam met 'n klomp Joodse gebruike en so mee wat hulle al die jare doen. En ek onthou nog wat die joernalis kom sê is vir die stamhoof, wat hy sê, ons het nou bevind wetenskaplik en al die mense met die wit jassies en so het al die toets, ons bevind daar is 'n band met die Jode. Toe sê, wat sê hy nou daarvan? En hy kyk so, hy sê, ek sê niks daaroor nie, my pa het lankal vir my gesê. So daai wetenskaplike bevindinge en so daarom moet ons onthou, die mondelinge oorlewering van verhale, en in die Bybel telkens word sê, en gaan vertel dit. Kyk, Deuteronomium ook byvoorbeeld sê, vertel dit vir jou kinders, as hulle gaan staan, as hulle opstaan, by die huis en by die stadspoorte en waar ook al. So die hele in die Bybel oral wat gesê is, herinner mense, gaan vertel, herinner mense. En die van julle wat kinders en kleinkinders het, ons kan nie genoeg vir hulle help en herinner te sê, papa en mamma is vir jou lief en oupa en ouma is vir jou lief, maar God is vir jou lief. Dis wat die Bybel kom sê, dis wat Karl Barth ook vir ons kom sê. So belangrik hierdie literêre wonderwerk, ons hoor dit ensovoorts. En daarom is daar 'n klomp dinge, daar's geskiedenisverhale, daar's wonderverhale, daar's wette, daar's geslagsregisters. Ja, sommige mense stoei bietjie deur die geslagsregisters, maar een van die preke wat ek die beste in Jelleberg onthou is deur my kollega Breda, wat hy die geslagsregister van Jesus lees, en ek dog Breda, hy sê toe, ons stop hierso, ek dog Breda, maar jy nie vergeet om verder te lees nie. En hy doen 'n hele preek daaroor, ek onthou nog 'n klomp goed wat hy vertel het oor die geslagsregister, die boodskap, so elke stuk in die Bybel het 'n boodskap vir ons, elke stukkie. En dit is ons rol om dit te sê, wat wil die Here ook vir ons sê? Ja, daar's gebede, daar's liedere, daar's gedigte. Daar's nie wysies nie, ek weet, daar was op 'n tyd redelik in die kerk, oor kerkmusiek, 'n redelike debat, en ek onthou toe eendag, die oom nou gesê, toe sê ek, oom, ongelukkig het ons geen wysies in die Bybel, want hy toe maak toe asof dit nou wat hy glo, dis die beste wysie, en so die klassieke musiek, en toe sê ek, ons weet nie hoe die wysies, en dalk het daai ou wysies van die Midde-Ooste, het nie sulke mooi musiek in die Midde-Ooste van hulle nie, so ek weet nie hoe daai wysies was nie, maar daar is ongelukkig, ons het die liedere, maar ons weet nie hoe hulle gesing is nie. Daar is bietjie navorsing gedoen, maar daar is pragtige gedigte, daar is profetiese uitsprake, daar is preke, daar is redevoerings, daar is visioene, daar is gelykenisse, daar is briewe, apokaliptiek, jy het 'n taak daaroor gedoen, so jy sal vir ons baie daaroor kan sê, oor die beskrywing van die eindtye ensovoorts en 'n klomp dinge. So belangrik is, die Bybel is ook 'n amper literêre wonderwerk, 'n biblioteek van 66 boeke. En die verhaal, weet, as mens miskien het kan ek sommer vir julle wys ook, kan julle daai lees? Ja, so julle kan hom sien, dis Psalm 119. Kan julle hom sien, dit is nou, maar, en as julle mooi kyk, sien julle dat, daai vers 1, 2, 3, 4 en 5 begin almal met dieselfde Hebreëse letter. Dis die Alef of
maar die A. So, Psalm 119 is 'n baie lang psalm. En daar's 'n paar akrostiese of alfabetiese gedigte. So, ek weet nie of julle baie keer so gespeel het, sommige tye, dan moet jy begin A, alle woorde met A begin, dan die volgende ou met 'n B, dan moet almal weer B, ons het sulke speletjie gehad as kinders gehad, wat jy so moet werk. Maar byvoorbeeld, baie van ons weet nie, ons sien in Afrikaans, maar dit 'n geweldige, baie moeite gedoen om hierdie gedig neer te skryf, en ook alfabeties, en literair. So dis 'n literêre kunswerk wat ons nie weet nie. As jy die Hebreë so 'n bietjie ken of kan sien, so daar's 'n paar van hierdie akrostiese of alfabetiese gedigte. En ek het weer verlede week het ek weer dit gehoor. Ek het gehoor dat die taalkenners het vir my gesê dat byvoorbeeld die verhaal van die verlore seun een van die beste kortverhale is wat ooit geskryf is. En ek het een van ons, professor Chris van der Merwe, gevra by die Village, hy het ook gehelp met die Bybelvertaling, is Afrikaanse professor, en hy het vir my ook vertel, hulle het ook geleer, by Prof. Opperman en ander mense, dit is een van die, as mens dan kyk na hoe 'n kortverhaal moet geskryf word, en kyk na alle kortverhale reg oor die wêreld, is dit een van die mees spesiaalste kortverhale reg oor die wêreld. En dan het ek sommer net gaan kyk, daar's verskillende dinge in die Bybel, so die Bybel het selfs ook die humor in die Bybel. Kan julle dalk dink in waar het julle iets van humor in die Bybel dalk raak gelees? Want God is ook 'n God van vreugde, van humor. Waar het julle dalk dit al raak gelees? Genesis 11 vers 5 staan, wat gebeur daar, die toring van Babel. En sê hulle het hierdie mense het hierdie hoë toring gebou. Hulle wil opklim na God toe. En dan staan daar so in die Hebreëse teks ook en Afrikaans ook, en God het so afgekyk na hulle, julle daaronder. Hulle dink hulle kon opklim na God. So net in die manier van skryf en sê, baie keer dink ons is self God, of hulle het gedink hulle kan so hoog opklim na God, en God is nog ver hoog verhewe. Byvoorbeeld 1 Konings 18 vers 27. Julle ken dalk die verhaal van Elia en die Baal profete. So julle ken die verhaal wat Elia alleen staan en sy reg het 450 profete van Baal en sê, okay, as julle kan hierdie offer aan die brand steek met julle gebede, bid tot julle God. En dan bid hulle en hulle sing en hulle sny hulle self in 'n klomp goed. En dan sê die Bybel daar ook vers 27, as Elia sê, julle moet nog aangaan, lyk my julle God is aan die slaap, maar hulle staan nie in die slaap, lyk my hy sit op die toilet staan letterlik. Lyk my hy sit op die toilet. So selfs in die Bybel word ook hier wat hulle dink, hulle het 'n magtige God en Baal is die magtige God. En dan is 'n stukkie humor wat kom sê, hy's dalk 'n bietjie besig of wat ook al. En so iets van humor in Jesaja 44 wat julle kan lees ook, wat daar ook 'n stukkie humor voorkom met die afgode. Dan sê die ou, maak vir hom 'n lekker vuurtjie, hy kap vir hom hout te maak 'n lekker vuurtjie, maak sy hande warm en so, dan dink hy, ek soek nou 'n God. Dan vat hy 'n stukkie stomp wat oorgebly het, en hy maak vir hom 'n afgod, en dan by die vuur aanbid hy die God nou, daai stukkie stompie wat oorgebly het na die braaivleis. Wat kom sê is, die God van Israel is 'n magtige lewende God. Ons aanbid nie 'n dooie stomp of 'n dooie afgod nie. So op verskillende maniere kom die Bybel iets sê van wie God is, en selfs op humoristiese maniere. Enige vrae of opmerkings wat julle het oor wat ek sê het nou, is daar, as julle wil byvoeg, of julle is alles welkom. Julle hoor, die Bybel is 'n biblioteek van 66 boeke, wat vir ons geweldig ook iets beteken. Dan die 5de, die Bybel sê ek is aktueel, is eg en is eerlik. Nou, dis een van die redes hoekom ek ook glo die Bybel is waar. As ek die Bybel sou skryf, sou ek 'n klomp van daai verhale uitgelaat het. Ek sou, wel is 'n paar wat ek nog nie verstaan nie, Jakob en Esau, Jakob die bedrieër, wat dan deel van die aardsvaders word, ek verstaan nog nie, dit sou vir die Here self het vra, maar 'n klomp van daai verhale. So, kyk, as mens mos nou iets mooi wil skryf, dan laat jy die slegte goed uit. As jy die ou dae toe mense nog briewe geskryf het, nou is dit e-pos, jy skryf die mooi goedjies
en oor die gemeente, as Lise moet in die kommunikasie sê, gaan nie skryf van al die sondes van die predikante in die kantoor en mense nie, en ongelukkig is daar ook, so nee, sy gaan 'n paar mooi goedjies skryf. Nou, die Bybel is aktueel, is eg en eerlik. Daar word gepraat oor Noag, hierdie ou wat die Here vertrou, en dan, dan het hy te veel wyn gedrink, het 'n wingerd en dan is hy dronk ensovoorts. Ek dink, ek kan ons nie daar uitlaat nie, want Noag was dan tog 'n goeie ou. En Abraham, wat jok oor sy, het 'n pragtige vrou, dis mooi en alles waarmee hy jok hy oor sy vrou, en sê sy suster, en 2 keer doen hy dit. David en Batseba se storie, ek sal dit bietjie uitgelaat het. Die Bybel, daar is ook interpretasie in die Bybel self. Byvoorbeeld, 2 Kronieke interpreteer ook Samuel en konings. Nou, Kronieke laat daai Batseba verhaal uit, om so 'n bietjie vir Dawid so 'n bietjie in 'n beter lig te stel. So, daar is 'n bietjie interpretasie ook, maar Salomo, met sy klomp vroue ensovoorts, Petrus, ek sou daai Petrus wat so wat uitgelaat, Judas, selfs Thomas wat ongeloof wat ons het nou die dag mens sal van die goed dalk 'n bietjie wou uitlaat en sê, so belangrik is, die Bybel is eg en eerlik oor mense se foute, ook oor mense se gevoelens. Gaan lees maar die klagpsalms. Psalm 139, hy eindig nogal rof. Psalm 137 en so, daar's psalms wat nogal, en waar Job sê maar, Here, maar ek moes nie eens gemaak gewees het ensovoorts. So weer eens is, die Bybel is nie 'n gekookte boek nie. Wat is nie die mooi storieetjies, die Bybel is vir almal bedoel, maak nie saak wie ons is nie. Dit is 'n eg en eerlike boek. En daarom is die Bybel ook vir my waar. Ja, sommige tye gaan iemand wat daai verhaal van Dawid lees, sê, ek was ook wel aan sulke versoekinge, maar ek kan ook weer nuwe keuses maak, en die Here kan ook vir my gebruik, soos wat hy vir Dawid gebruik het. So en dan is dit prakties, die van julle wat ouers is, ek het net weer, Dion hulle gaan later, wil hulle ook met ouerleiding, kursus en so aanbied, maar voorbeeld ek net weer vandag lees, Kolossense 3 vers 21, Vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek, dat hulle moedeloos word nie. Dis prakties, die van julle wat paas is, so ek sien 'n paar mense wat hulle koppe skud hier so ook, op die ou end, vandag het een van ons lidmate by die huis ook gesê, wat sy maale het so baie kere gesê, maar dan moet jy 'n gediggie opsê, dan moet jy dit in 'n wakel, dan moet jy nou perform hierso, en sommige tye moet die paas en maas net sê, 'n bietjie uitlos, en dis praktiese raad wat die Bybel kom gee. Byvoorbeeld, my ouma het gesê, onthou as jy getroud is, moenie 'n dag, moenie kwaad gaan slaap nie. Moenie kwaad gaan slaap nie. Die wat julle getroud is baie goeie raad. Ek dink my ouma het dit gesê. Maar toe lees ek in Efesiërs 4, dis eintlik die Bybel wat sê, moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Baie praktiese raad. Vir huwelike, vir vriende, vriendinne, waar ook al, dis net baie praktiese raad. So die Bybel is 'n boek wat aktueel is, wat eg is, wat eerlik is, wat ons help op verskillende maniere, en daarom is daar raad vir enige situasie. Vat byvoorbeeld baie, die van julle wat moeite doen met vriende en vriendskappe, een van die mooiste tekste vir my ook rondom vriendskap is ook in Spreuke 27 vers 17, yster slyp yster, vriende vorm mekaar. Wat is yster? Is dit yster sag? Nee, yster is 2 harde, is 'n harde metaal. So die van julle wat in vriendskappe ook ergens al 'n bietjie mes vorm mekaar, en soms is daar 'n bietjie skuur teen mekaar, die van julle wat in groepe waar ook al is. So weer eens die Bybel, dis 'n baie praktiese boek wat vir ons help op verskillende maniere praktiese raad kom gee. Hulp met die hantering van lyding en swaarkry van Job en die klaagpsalms, so goed word nie onder die tafel gevee en sê nee, dit gaan net maklik nie. Nee. Persoonlike raad, Timoteus, Paulus het vir Timoteus kom skryf, dat hulle nie moet neersien omdat hy jonk is die ensovoorts. Spreuke wat geweldig, lees maar van dwaasheid en van wysheid en 'n klomp goed, ek sal later iets daaroor nog sê, prediker wat mense krities na die wêreld kyk en sê, maar is dit die moeite werd ensovoorts. En selfs oor rondom die erotiese liefde tussen man en vrou, 8 hoofstukke wat in detail, en sommige het hy bietjie te veel eksplisiet ook, beskryf hoe die liefde werk tussen man en vrou. Hooglied. Dis alles deel, so die Bybel praat oor alles.
alle aspekte van die lewe. Ons gaan later by die Bybelboeke kom en sê seker goed wat ons dalk mislees. En daarom as ons die Bybel lees weer eens beklemtoon, moet jy die Bybel in sy geheel lees. En sommige tye het ons net seker gefokus. Ek was destyds by 'n navorsingsprojek betrokke wat preke geëvalueer het en ons moes hordes preke wat op die radio en TV is, moes ons na gekyk het en so. Ja, en in die ou apartheidsjare is min gepreek uit die profetiese boeke wat daar oor sosiale ongeregtigheid en armoede ensovoorts gepraat is. Min binne die sogenaamde mainline kerke daaroor gepreek. En dis boeke wat ons nodig het. Vandag het ons nodig dat daaroor praat, oor sosiale ongeregtigheid, oor korrupsie ensovoorts, oor leiers wat mag misbruik en so. Dis waaroor die profete gepraat het. En as ons daai boeke nie lees nie, dan help dit nie vir ons in die land nie. As ons nou nie oor preek nie, as ons nie vir mekaar help daarmee nie. So daarom die Bybel as sy geheel help ons. Dis aktueel, dis eg en dis eerlik. Enige vrae hieroor of iets wat julle daar wil by sê? Sê maar, ja. Ja. Ja, ja. So die oorgang van die Bybel konteks, ons gaan by die derde aand gaan ons meer daarby stil staan, as daar nog vrae het om te help, hoe lees 'n mens die Bybel, wat ook 'n ou boek is, en daar's ou rituele gebruike, wat sê dit vir ons vandag? Want belangrik is dat ons glo dat elke stuk het in die Bybel het ook 'n boodskap vir vandag, en dis ook ons rol as wat vandag leef, ook ons rol wat die Bybel lees, en my rol ook as predikant. Vat nou byvoorbeeld, ons sal nou die hoede, ons by 'n paar van die situasies stil staan, maar vat nou miskien 'n bekende ding soos die varkvleis. Moenie varkvleis. Nou sekere mense wat nou glad nie, wat sê nee, ons eet nie varkvleis nie. Nou vra, wat sê dit nou vir ons vandag? Mag ek nou nie bykin eet nie, wat ook al. Nou die belangrike ding is, ek weet eendag het 'n ou vir my gesê, lyk met toe die Bybel by die voordeur by hulle inkom, toe die bykin by die agterdeur uitgegaan, want sy vrou het toe nou vir hulle al daai tekste uitgehaal. Nou, Levitikus is wette, het gaan oor die gesondheid byvoorbeeld van mense. So ons liggame is vir God geweldig belangrik. En in die ou dae was varkvleis lewensgevaarlik. Daar was nie gesondheidsinspekteurs en mense nie, dit was gevaarlik. Want weet en byvoorbeeld daai wette is ook geskryf laat die priesters moes ook gaan toesien en so, daarom is van swamme en 'n klomp goed wat gevaarlik was. En vandag as ons miskien dieselfde boodskap sou sê is, gesondheid is belangrik, jou hart is belangrik, vandag sal dokters sê, as ek reg het, dis dokters ook, varkvleis is gesond vir mense met hartprobleme ook, en of volstruisvleis, daar is een plek waar hulle sê, mag jy volstruis ook eet, en vandag sal ons sê, pas op vir die vet skaapchop, miskien moet jy liewerste vark eet, as jou liggaam moet gesond wees, wat ook al. Maar weer eens is, die beginsel geld dieselfde en ons gaan 'n bietjie by die derde keer gaan sê, wat is die boodskap, wat is ons rol, hoe lees ons daai teksgedeeltes, sê maar oor die vrou wat nie hoede moet dra nie, daar gaan oor eerbied en respek. Vandag byvoorbeeld, as hierso een van julle nou met 'n groot hoed hier inkom, dan gaan ek dit nie sien as eerbied en respek nie, ek sê, julle is in pad, dis dalk nou, julle wil op spoggie met julle hoede, so daar's 'n klomp ander goed, so die beginsels, die boodskap, bly daarso, en ons gaan mekaar help, maar dankie vir die opmerking, waardeer dit, maar ons gaan so 'n bietjie verder ook sê, wat maak ons van die konteks, dit is ons rol om te sê, wat het gesê in die Ou Testament of Nuwe Testament, wat sê dit vir ons vandag, ons glo die Bybel het iets te sê vir vandag in jaar 2026. Die Bybel eeue se verstaan van God. So belangrik is, die Bybel is nie net geskryf deur een persoon nie, op een tydstip nie. Baie ander sogenaamde boeke, godsdienstige boeke van ander godsdienste, is deur een, soos profeet Mohammed wat die Koran geskryf het, dalk oor 'n tydperk van 23 jaar sal sommige mense sê, maar 'n korter tydperk is een persoon, een omgewing, een konteks ensovoorts. So in baie van die ander godsdienste ook, godsdienstige leiers, is een persoon wat 'n boek geskryf het, een konteks, een situasie. So ons is bevoorreg dat die Bybel het ontstaan oor 'n lang tydperk.
Ja, die vroegste opgetekende boek dalk is miskien die boek Amos, weer eens plus minus 750, die laaste opgetekende boek Openbaring plus minus 95. Dis 'n tydperk van sê maar 845 jaar, sê maar minimum. So dis net wat die opgeteken is. So weer eens is, ons gaan nog 'n bietjie daaroor die ontstaan, bietjie volgende week verder gesels, maar lank mondeling oor vertel, maar byvoorbeeld die Nuwe Testament is die vroegste opgetekende boek, dalk 1 Tessalonisense, rondom 50 na Christus, en die evangelies eers 'n bietjie later opgeteken. Markus die eerste ene, as ek reg het, so rondom 65 en sovoorts na Christus. Maar weer eens, belangrik is nog steeds 'n lang tydperk. En as jy nou 'n veel langer tydperk wat dit mondelings oorgedra is, van die begin van die skepping, en mense, ons weet nie, die Genesis 1 sê vir ons ook nie wanneer God geskep het nie, sê vir ons dat God geskep het, dat hy goed geskep het, is 'n getuienis, ons weet nie presies nie, mense maak allerlei somme, maar dit is nie so eenvoudig nie, maar ons volstaan God het geskep, maar daar was klomp tydperke, en daarom is die Bybel eeue se verstaan van God. Vat nou die verskillende tydperke wat daar was, jy weet die Egiptenare was op 'n tyd, en na die Egiptenare kom die Assiriërs, en toe kom die Babiloniërs, en toe kom die Perse, en toe kom die Grieke, en toe kom die Romeine. So koninkryke kom en gaan. Ons is baie bekommerd vandag oor sekere leiers, mense wat verkeerde besluite neem en oorloë en so. Maar 'n paar jaar gaan ons vergeet van al die leiers. Niemand gaan praat meer van die Ayatollah of van Netanyahu of van Trump of wie ook al nie. Daar is hulle al lankal dood. So niemand is vandag, daar het nog niemand die afgelope jaar vir my gesê is, ek is so bekommerd oor die Egiptenare, hulle is 'n groot mag, of oor die Grieke, of oor die Italianers of waar ook al nie. Niemand nie. Almal het vergeet van hulle al. En dis is iets wet in jou wakal. So belangrik is, koninkryke kom en gaan, maar ons glo God bly staan vas, was gister en vandag dieselfde. Ons het ook Dinsdag in toe ons as kantoor mekaar is, vir mekaar gesê, God was, is en sal wees. So 'n langer tydperk, en Nero het al gesterf, was 'n magtige keiser, het sterf in 68 na Christus. So daarom interessant, laat sommige mense gaan bietjie kyk na hoe het goed ontstaan, hulle probeer kyk na verskillende tye en soos ek het 'n bietjie destyds meer ook met van Salomo sekere navorsing gedoen. En dit is 'n gebed wat by die inwyding van die tempel geplaas is 'n gebed. Maar in daai gebed is daar eeue se verstaan van God, want daar is gedeeltes wat geskryf is in die tyd van Salomo, ander gedeeltes wat bygevoeg is in die ballingskaptyd, klompe jaar daarna, in 586 en soos ander gedeeltes wat na die ballingskap bygevoeg is. So in daai een gebed het ons jare se verstaan van wie God is en hoe God oor gebed, oor teenwoordigheid ensovoorts gedink het. 'n Baie pragtige gebed wat in 1 Konings 8 voorkom. So weer eens, die Bybel, so ek en jy leef nou, en ons loop van ons oupas en oumas wat nou al gesterf het ons seker goed geleer. Maar die Bybel gee vir ons eeue se verstaan van God, wat mense nagedink het. En dis waarom die Bybel vir ons belangrik is. Ons kyk maar net ten dele. En die Bybel help ons om 'n bietjie wyeer te kyk. En dit is wat die Bybel my so opgewonde maak oor die Bybel. Wat is die eienskappe van die Bybel? So deur die eeue het verskillende kerkvaders en moeders gesê, wat is die eienskappe van die Bybel? So die eerste was, die Bybel het gesag, omdat die gesag van God kom. So weer eens ek het vir julle gesê, ons aanbid nie die Bybel as 'n boek nie, ons aanbid die God wat in die Bybel, en daarom, Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So die gesag van die Bybel lê in God en in Jesus Christus, sy seun, God self. En belangrik is daarom, ja, as ons praat oor gesag en oor waarheid, die waarheid is nie my standpunt oor die Bybel nie, die waarheid is Jesus Christus, wie God is. So baie keer sê ek, my standpunt is nie waarheid, maar die waarheid is nie my standpunt, die waarheid is God self. Dan die Bybel is betroubaar. Psalm 19 sê, die wet van die Here is volmaak. So sommige tye in vertalings sal Torah of wet ook met woord soms vertaal word. So die wet van die Here is volmaak. Dit gee nuwe lewenskrag. Die bepalings van die Here is betroubaar. Dit gee wysheid aan die onkundiges.
So weer eens die Bybel self sê, die Here se woorde is volmaak, dit gee vir ons nuwe lewenskrag. So die Bybel self kom getuig, die Bybel het gesag, die Bybel is betroubaar, die Bybel is genoegsaam. Nou daar's baie goed en daarom het ons sê, julle het dit ook gehoor, ons praat oor God wat praat op verskillende maniere. God praat deur die skepping, waar ook al, deur engele ensovoorts. Maar die Bybel sê vir ons genoeg oor God. Daarom sê Johannes 20, Jesus het nog baie ander tekens vir sy disippels gedoen, wat nie in hierdie boekrol geskryf staan nie. Dis nou Johannes Evangelie. Hierdie dinge is egter neergeskryf, sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, julle deur te glo, die lewe in sy naam kan hê. So daar's nog ander dinge wat gebeur het. Daarom ons gaan later praat ook, hoekom is nou seker, er 66 Bybelboeke, ons gaan praat oor die Apokryfe, of die Deuterokanonieke boeke, ensovoorts, volgende week ook, hoe hulle besluit het. Die 66 boeke sê vir ons genoeg oor wie God is, om te kan glo in God drie enig. Daar's nog ander verhale, interessante dinge, ook wat ons nou doen, is deel van ook ons wat God se woorde probeer verder leef. So belangrik is, die Bybel sê vir ons genoeg. Ons sal graag nog dinge wil weet. En sekere goed verstaan ons nie, maar weet vir ons genoeg om te weet, hoe kan ek glo in Jesus is verlosser? Wat Bart weer gesê het, Jesus min my, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Belangrik, en daarom, as jy vir 'n klein kindjie moet vra, wat sê die Bybel, dan gaan jy vir hom sê, dat die Bybel is die openbaring van God, of wat ook al nie. Die Bybel praat oor God wat vir jou lief is. Hulle verstaan dalk nie eens geloof en vertroue en hoop nie. Hulle verstaan die woord liefde. So die Bybel sê nog steeds genoeg. En die Bybel is duidelik. Ja, daar is seker dit gedeeltes wat ons sou sê, wat ons vra oor het, wat wonder. Maar die kern van die Bybel is baie duidelik. Hoe ons gered word. Johannes 3 vers 16 is baie duidelik. En die hele Bybel van verskillende hoeke beklemtoon dit. En wie God is en wie God se eienskappe is. God wat almagtig is, wat heilig is, wat alomteenwoordig is ensovoorts. Dit is baie duidelik. So weer eens, ons gaan later as ons praat oor hoe lees ons die Bybel, sal ek vir mense sê, kom ons help in essentials unity, in non-essentials liberty, in everything love. So ek gaan later weer daaroor praat as ons daar sê, maar kom, sommige het hak ons vas by non-essentials, maar die Bybel is duidelik oor dit wat die kern is vir ons en die Heilige Gees sal ons ook so lei. Die inspirasie van die Bybel. Die laaste paar minute, kom ons nog so 10 minute wat, ons het gesê ons probeer, ek sal weer klaarmaak binne die tyd. Die Bybel skryf ek as 'n geïnspireerde boek en ook inspirerende boek. So daai 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17 ken julle dalk. Sê maar jy wat Timoteus skryf, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo, jy weet wie jou lewenswys was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat uit die verlossing uit die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God geïnspireer, het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, so die man of vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Nou mense kan sê, wat is die Bybel, die skrif wat hulle geken het? Ja, die Ou Testament definitief, so op daai stadium het Timoteus nog nie die volle 66 boeke gehad soos tans nie. En daar was dalk ander geskrifte ook van die evangelies of dinge beskikbaar ensovoorts. Maar belangrik is dat die Bybel sê baie duidelik, dit is 'n geïnspireerde boek. Die Heilige Gees het God, dis God se woord in mensetaal. So het mense gebruik om hulle eie taal neer te skryf. Sommige is oorgeskryf en ek gaan later praat oor tekskritiek en dinge wat daar sommige tyd met die oorskryf dalk 'n foutjie gemaak is of so, maar die kern van die Bybelboodskap bly dieselfde. Dis God se woord in mensetaal. En ons glo dat die Here deur sy Gees mense gebruik het om dit neer te skryf, sodat ons vandag kan hoor hoe het God gewerk. En is 'n wonderlik, vanuit die 4 evangelies, dieselfde verhaal van Jesus, die kern Markus, hier en daar het Johannes en Lukas dinge bygevoeg en help vir ons, gee vir ons 'n prent, maar die kern bly dieselfde. En is 'n wonderwerk as hulle net saamstem. So ek weet nie of julle daai wat jy noem, jy fluister iets, by kamp het ons baie keer gemaak, nou fluister jy in die telefoon, jy is die woord. Nou fluister jy nou, jy moet nou sê maar 2 of 3 sinne sê vir iemand, en as hy so 20 daarna moet hulle sê, wat is die uitkoms na 20 mense? En wat begin gesê is in die einde, binne een saal,
is gewoonlik baie verskillend. Nou verbeel jou dat mense vir 60 jaar plus Jesus se lewe wat hulle gesien het, moet vertel en weer later neerskryf en dit nog so ooreenkom, jy weet, dit is eintlik ook 'n wonderwerk. So daarom ook God se woord in mensetaal. Daar's verskillende beelde wat gebruik word in die Bybel. Die Bybel as lamp en lig, die Bybel as spieël. Sorry, daar is spieël verkeerd gespel. Die Bybel as saad, die Bybel as 'n swaard. Daar's ook een alweg, lyk my het ergens het hy afgekap hier. So dit gebeur ook en dis wat met die oorskryf van die Bybel ook gebeur het. So ek het in die Hebreëse Bybel is daar so 'n stuk tekskritiek waar mense goed oor herhaal wat ook al en so jy sien daarso. So as daai van die ou dae is daar nie drukkers gewees, jy moet dit oorskryf. So ek het nou so as ek 'n fout kan maak, kan enige ander ook daai foute maak. Dan staan so julle ken daai Hebreërs 4 wat die Bybel sê is soos 'n God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesydende swaard. So die Bybel dring ook in raakpunt is 'n siel en gees. So die Bybel praat met ons, die Bybel roep ons op, die Bybel so belangrik, daar's verskillende beelde. Ek gaan nie te veel daaroor stil staan. Julle kan dalk weer gaan kyk na van die tekste, maar ons het verskillende beelde. Daar's nog ander beelde wat ook gebruik word wat die Bybel vir ons help, soos 'n spieël wat ons mekaar help. Julle weet, ons Holland gemeente is Sondag ook daai spieëlbeeld vir die Bybel soos 'n spieël is wat julle nuwe dominee ook daar gedoen het. Die Bybel verander mense se lewens. Die Bybel nie bedoel vir informasie nie, maar vir transformasie. Ons glo die Bybel verander mense se lewens. Dis hoekom ek die Bybel lees. Dis hoekom ek Christen is en die Bybel weer verkondig, want ek glo die Bybel verander mense se lewens. Miskien net een getuienis. Ek is bevoorreg om by verskillende kongresse ook oorsee te kan wees en ons is daar by 'n kongres in Uppsala en Stockholm, naby Stockholm, Swede. En daar's 'n Japaneese vroutjie wat saam met ons in die tafel sit en hy vra, "Waar sy die Here leer ken?" vir haar Kobe va. Want Japan is daar nie baie gelowiges nie. En sy sê sy was 'n rebelse tiener wat uit rebelsheid gehoor het van die Bybel en gesê het, haar ouers is nie Christen nie, sy gaan uit rebelsheid die Bybel begin lees. So mag ons tieners meer rebels wees en die Bybel lees en sê, ons kom opstand, ons gaan die Bybel lees. Maar in geval, en in die rebelsheid begin sy die Bybel net lees van 'n kant af. En deur die Bybel leer sy die Here ken. En sy is vandag 'n dosent by 'n Bybelkollege en sy het gehelp by die Bybelvertaling ensovoorts. So die Here kan, ek het talle verhale wat ek ook in die Midde-Ooste waar ook al mense, ook vandag, die snel groeiendste kerk, selfe vandag is in China, die land wat die tweede snel groeiendste kerk het, waar dink julle is dit vandag? Sê mense? Iran. So daar is 1 miljoen plus gelowiges in Iran. As ek reg het, Israel is daar maar so 200,000 Christene, of dalk minder, is onseker. Maar so ons bid ook vir die Christene in Iran en Israel waar ook al wat swaar kry. Maar baie van hulle, daar's nie sendelinge en mense kon nie inkom nie, die Bybel en Yuri Goosen by ons ook wat by ons ook 'n sendeling was. Hy het ook baie keer Iranese studente wat hier kom, ook die Persiese Bybel gegee, van hulle was ook al dienste bygewoon hierso. So belangrik is, die Bybel is 'n kragtige boek wat mense se lewens verander. Daar is ongelukkig ook misverstande oor die Bybel. Ek gaan net 2 voorbeelde noem, ons gaan later dinge, miskien net een ding, en dis wat ek het 'n bietjie gewerk met doktorsgraad oor die gebed om vergifnis, want baie keer jy met vra, so ek het begin wonder, nou praat mense, sê vir my, die Ou Testament is 'n boek van oordeel en van geweld, die Nuwe Testament is 'n boek van liefde, van genade en vergifnis. Nou as jong student het ek gesê, maar dit maak nie vir my lekker sin nie. Die God van die Ou Testament is tog ook die God van die Nuwe Testament wat sy seun Jesus Christus gestuur het. God het mos nie sy mind gechange tussen 'n paar jaar nie. Soos ek verstaan. Toe ek nou gaan kyk, maar kom ons gaan kyk, want dis persepsies. En toe agtergekom, daar's 'n klomp gedeeltes rondom vergifnis in die Ou Testament en veral ook in die gebede kom daar baie gedeelte. Daaroor het ek so 'n bietjie verder, dalk kan ons later 'n bietjie verder oor vergifnis en gebed en so gesels ook. Daar's 'n pragtige teks in Hosea, een van die mooiste tekste. Hoe kan ek jou prys gee, Efraim? Hoe kan ek Efraim, ook 'n woord vir Israel, hoe kan ek jou oorlewer, Israel? Hoe kan ek jou prys gee soos Adma? Jou maak soos Seboim. Adma en Seboim was susterstede van Sodom en Gomorra. My hart is diep ontroer in my, die deernis brand in my.
Ek sal nie in my brandende toor optree nie. Ek sal nie omdraai en Efraim vernietig nie, want ek is God, nie 'n mens nie. Die heilige in jou midde, ek sal nie in woede kom nie. Een van die pragtigste tekste in die Ou Testament, ek weet nie of julle dit ken nie, maar dit sê iets van God se hart. En sê, en dis dieselfde God van die Ou Testament as die God van die Nuwe Testament, dit is Jesus Christus, is wat ons Paasnaweek gevier het. So baie keer ken ons nie die Bybel nie, as jy nie ken nie, dan sê onbekend maak onbemind. En daarom moedig ek julle aan. En ja, julle kan hoor, ek is passievol oor dat daar's 'n klomp gedeeltes wat regtig wat ons baie keer nie ken nie, en wat dit weer en weer sê iets wie God is. En dan ook die misverstand rondom, sommige mense sê sekere teksgedeeltes is nie meer vandag geldig nie. Ek sien dit baie keer, ja, ek skiep daai. Nee, as ek nou daai skiep, hoekom skiep ek die ander nie? Maar ook al so ons vraag ons gelater by uitkom, wat maak ons met daai moeilike gedeeltes? En ons het gepraat oor konteks en sovoorts, hoe help ons mekaar? Tweede laaste, wat maak ons met die Bybel? Ek het daar so 'n aanhaling van Gandhi. Dit is 'n leier van Indië. Dit is nogal my toe ek het die eerste keer gelees 'n paar jare gelede. Ek het weer vir julle opgesit. Julle Christene, hy's nie 'n Christen nie, het 'n dokument met genoeg dinamiet om die hele beskawing aan stukke te skiet, om die gemeenskap om te keer, om vrede in 'n oorlogverskeurende wêreld te bring. Maar jy lees die Bybel asof dit net goeie literatuur is en niks meer nie. So 'n nie-Christen wat dalk die Bybel ergens gelees het of gehoor het, sekere gedeeltes, sê dit oor die Bybel. En ek weet nie of ons as gelowiges dit besef nie. So daarom belangrik is, ons lees die Bybel, 'n getuienis, ek was in Paroos in die skool, ons het altyd stilte tyd gehad, elke oggend en aand, so 10 of 15 minute, my kamermaat, wat hier van die Noordweste afgekom het, van Graafwater, nou lees ek die Bybel, en ek lees weer die Bybel, hy sê, Dani, jy het vanoggend die Bybel gelees, wat het jy in die Bybel gelees? Ek sê, ek dink is dalk 'n bietjie oor God se liefde of iets. Hy sê, jy het gisteroggend ook die Bybel gelees, wat het jy gelees? Ek sê, ek weet nie lekker nie, jy het eergisteroggend ook gelees, wat het jy gelees? Hy sê, maar jy kan net sowel maar dan die huisgenoot lees, of wat ook al is, as jy nou nie weet wat jy gelees het nie. So hy het my toe gehelp en sê, ja, dit is 'n goeie ritueel om te kan die Bybel lees en tyd af te staan, maar kom ons help mekaar, en dalk moet ons daai selfde teksgedeelte weer 'n keer gaan lees, en weer 'n keer, dat dit deel van ons lewe kan vorm, sodat Gandhi sê, dis wat die Bybel, en daai teks wat die Emmausgangers, wat julle weet, wat na Jesus se opstanding, wat Jesus met hulle saamstap, hulle besef nie, en toe hy die skrifte uitlei, toe sê hulle vir mekaar gesê, was ons harte nie brandend in ons, toe hy met ons langs die pad gepraat, en die skrifte vir ons uitgelê het nie, was ons harte nie brandend nie. So ergens toe Jesus die skrif, en dit was Jesaja uitgelê het vir hulle, daar iets gebeur in hulle, en toe besef hulle ook, Jesus is die opgestane Heer. En dis wat ons vir mekaar help, dat ons harte brandend sal wees. Calvin, een van die kerkvaders, sy logo was 'n brandende hart. Laastens, ons help mekaar. Ek probeer my bes, ek sal my bes probeer. Dit is moeilik om 6:30 in die aand, en as jy wil rustig hier sit, en selfs slaap is dit ook oké, want dit is deel van, mens kan onder die geklank van die woord is belangrik, maar dis, as jy 'n dag gehad het, ek verstaan. Maar ek sal my bes doen om julle 'n bietjie opgewonde te maak, en dat julle dalk weer gaan kyk, maar daar's talle hulpmiddels. Hier is 'n klomp verklarende Bybels hierso in Afrikaans. Dit wat ek na my kantoor net het. Dis net 'n klompie verklarende Bybels. Dalk het julle, so as jy dit van hulle is nog beskikbaar, as jy ergens iets kry, selfs by ons boekiehoekie, sien ek soms daar's 'n neem iemand so daar's goed in Afrikaans, 1 volume, so is dalk goed as jy ergens 1 volume Afrikaans, dit help jou 'n bietjie die Bybel opgewonde maak. Daar's in Afrikaans die elektroniese Christelike Kerkensiklopedie, hy is ook beskikbaar nog in gedrukte vorm, wat sommer net oor die Bybel en oor die kerk en so net, as jy iets vinnig oor 'n Bybelboek of iets wil weet, of oor Karl Barth of oor sekere kerk of iets, of 'n sekere term, dis daaroor. Daar's 'n digitale bediening in Afrikaans, ek dink baie van julle ken die E-kerk van Stefan Joubert, hy kom, as ek reg het, volgende jaar ook by ons Pinksterhou, hy was al by ons ook gewees. Kruispad Gerrie Ben van der Merwe, ook 'n e-bediening, hy was 'n lidmaat hierso, sy skoonma is nog by ons ook. So daar is ook bedieninge wat meer is, wat noodwendig nie altyd, Stefan het verskillende goed oor die Bybel ook, en
Kruispad help so 'n bietjie meer op pastorale vlak ensovoorts. Bible apps, YouVersion, ja, as jy dit nie het nie, sit dit op jou foon. Elke dag is daar 'n vers van die dag as inligting, waar ook al, dis wonderlik. As jy sommer net ergens wag in 'n ry of so, dan is die Bybel by jou. Gaan lees dit, dra dit oor, sê. Ek dink daai ene kan ons vertrou. Daar's verskillende vertalings. Ons sal volgende keer oor die vertalings praat, maar daar jy kan so regdeur. Sommige tye sê Kobie sê hou nie vir daai vertaling. Ek sê maar daai is ook 'n vertaling, is geldig so sommige soek vertalings wat sê wat hulle wil sê, maar so ek gaan 'n bietjie volgende keer ook oor vertalings praat. Bible Gateway, nog apps. Daar is as jy vra het. Goed, belangrik is weer elke ding onthou net ook wat ek sê. Jy het nog gepraat van konteks. Ek praat oor die Bybel, maar ek kan my nie uit my konteks. Ek kyk nie neutraal nie. Ek is opgelei in 'n gereformeerde kerk by Stellenbosch, waar ek my pa was predikant, so ek is in so uit 'n konteks praat ek van sekere hoek na dinge en ek sekere boeke gelees ensovoorts. So mens kan dit nie. So baie van die goed het verskillende God questions, het vrae en so. Sommige tye kan jy verskil daaroor. En miskien het laastens opmerking my oud kollega Okkie Brits het altyd die wat vir Okkie geken het. Hy het gesê as jy iets lees of iets hoor, dit is soos vis eet. Jy eet die vis en jy spoeg die grate uit. So vanaand kan hier 'n paar grate wees wat ek vir julle gedeel het. Ek hoop daar's genoeg vis dat julle nie alles sal uitspoeg nie. En as jy 'n boek lees, daar's 'n rede. Sommige tye wil iemand 'n boek verkoop, hy wil 'n bietjie sensasie of wakel. So die ou dae was daar bietjie jy het geweet daai is 'n belangrike uitgewery. Hulle sal net geleerde van hulle het mense genader, sê maar ons boek op Openbaring en ons nader daai persoon as 'n kenner in die wêreld Openbaring, ons vra skryf vir ons 'n boek daaroor. Nou vandag kan enigiemand iets skryf in internet te wakel en vrae beantwoord. So weer eens as ons enigiets lees, ook preke luister, wakel, mens mag ook krities luister wat die Here gee vir ons die Here lief met ons hart en met ons verstand. So webwerf wil 'n bietjie dieper wil kyk, Bible Hub, as jy belangstel ook, daar is soos interlineair, as in Hebreëus en Griekse vertaal, as jy bietjie meer dieper in die teks wil kyk, Blue Letter Bible, Step Bible, eSword en Logos Bible software, daar's baie boeke wat jy hulle kan aankoop ook, maar daar's ook 'n klein bietjie gratis goed ook. Ek het ook seker van die wat aangekoop, maar so daar's verskillende geleenthede as jy 'n bietjie dieper wil delf. Ja, en as by kom boeke, daar's oulike Bybelstudieboeke en daar's mense wat goed skryf ensovoorts. So daar's genoeg hulpmiddels. Julle is welkom as daar vrae of dinge is. Ek probeer ook van my kant af mense help en so en ons leraars. Maar weer eens is lekker om alleen die Bybel te kan lees, maar ook saam met mense. So teen die einde. Ek hoop dat alles jy dalk miskien moeg aan die einde van die dag. Dat julle dalk net iets gehoor het. Dalk 'n stukkie passie oor die Bybel. Die Bybel is vir my geweldig belangrik. En ek hoop dat ek nog lank voorreg sal hê op verskillende maniere. Al is ek nie meer predikant nie, nog steeds mense opgewonde te kan maak oor die Bybel. En kom ons help mekaar. Want God praat op 'n spesiale manier met ons. En ons is baie bevoorreg. Ook in ons eie taal, verskillende vertalings kan hê. Kom ons help mekaar. As jy self opgewonde is, bring mense volgende week saam. Sê ons gaan 'n bietjie vra uit oor vertalings en oor die ontstaan van die Bybel, so gaan daaroor selfs so hulle mense hoef nie altyd te kom, hulle kan kom, ons gaan nie eksamens gee of dinge en so nie, maar nooi mense, hulle hoef nie lidmaat te wees nie, hulle hoef iets te betaal nie, hulle hoef iets voor te berei nie. Bring jou Bybel saam en ons gaan mekaar help. Enige vrae? Kan ons maar aangaan so volgende week? Moet ek anders te doen? Anders kan ons maar so aangaan. Okay, so kom ons sluit af met gebed, want die Bybel moedig ons aan, sê bid sonder ophou en die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking, sê die Bybel. Die van wat nog na die tyd wil tee drink, welkom, ons kuier, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons baie bevoorreg is om die woord te mag hê. Help dat ons die Bybel kan lees, opgewonde kan wees daaroor en help vir ons om die Bybel te leef. Asseblief seën vir elkeen hierdie week, sommige dalk 'n moeilike week wat nog voor lê, dalk 'n moeilike dag gehad. Here, help vir ons om nie die Bybel te lees nie, maar dit in ons alledaagse lewe oral toe te pas. Amen. Seën vir julle hoor. Dankie vir julle dat julle moeite gedoen om te kom. Ek sal DV volgende week ook 6:30 wees.